Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die heiliges sal die wêreld oordeel. Daarom moet julle nie voor die tyd oordeel, voordat die Here kom nie, wat die verborgene dinge van die duisternis in die lig sal bring en die bedoelinge van die harte openbaar sal maak, en dan sal elkeen lof van God ontvang. 1 Korintiërs hoofstuk 4 vers 5. Gedurende die 1000 jaar tussen die eerste en tweede opstanding vind die oordeel van die goddelose plaas. Die apostel Paulus wys na hierdie oordeel as 'n gebeurtenis wat op die tweede koms volg. Daarom moet julle nie voor die tyd oordeel, voordat die Here kom nie. Daniël verklaar dat toe die ouwe vandag gekom het, aan die heiliges van die Allerhoogste reg verskaf is. Daniël hoofstuk 7 vers 22. In hierdie tyd regeer die regverdiges as konings en priesters vir God. Johannes sê in Openbaring, en ek het trone gesien, en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee. Openbaring hoofstuk 20 vers 4. Dit is in hierdie tyd, soos deur Paulus voorspel, dat die heiliges die wêreld sal oordeel. 1 Korintiërs hoofstuk 6 verse 2 en 3. In eenheid met Christus oordeel hulle die goddeloses, vergelyk hulle daarin met die wetboek, die Bybel, en beslis elke saak volgens die dade wat in die liggaam gedoen is. Dan word die deel van die goddeloses met lei, volgens hulle werke uitgemeet, en dit word teenoor hulle name in die boek van die dood aangeteken. Ons sal nie 'n aanklag teen ons hoor op grond van die uitbrekende sondes wat ons gepleeg het nie, maar die aanklag sal teen ons gemaak word vir die verwaarlosing van goeie en edele pligte wat deur die God van liefde aan ons opgedra is. Die tekortkome van ons karakter sal in die oog gehou word. Dit sal dan bekend wees dat almal wat so veroordeel is, lig en kennis gehad het, aan hulle Here se goedere toevertrou is en ontrou aan hulle vertroue bevind is. Satan en bose engele word ook deur Christus en sy mense geoordeel. Paulus sê, weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie? 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 3. Wanneer die regter van die hele aarde van Satan sal vra, waarom het jy teen my in opstand gekom en my van die onderdane van my koninkryk beroof, kan die oorsprong van die bose geen verskoning maak nie. Elke mond sal gestop word en al die leerskare van rebellie sal sprakeloos wees.